julle dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van bure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam. Die vreemde siek meisie wat vir dokter Weethals in die Moervallei kom soek het en wat Snifsnaf gered het, het tot baie laat die volgende oggend geslaap. Hallo mamma, dis ek. Hallo Moomin, kom in. En toe lyk sy vandag. Haar koors is gelukkig nou gebreek. Dink mamma sy sal gesond word. Ja, ouma se medisyne doen wonderwerke. Sy het baie rus en slaap nodig, dan sy gou-gou weer op die been. Mamma, hoe gaan dit vanoggend met haar? Sy lyk heelwat beter, maar ek gaan haar nog laat slaap. Ouma het mos altyd gesê na haar treksels is slaap die beste medisyn. Ek het elke blommetjie spesiaal net vir jou gepluk, want jy is vir my die heel mooiste meisie wat ek nog ooit gesien het. Ek wonder of ek dalk verlief is of wat. Môre moe papa, dis 'n mooi dag, né? Môre Snifsnaf, jy is vandag vroeg op. Is Moomin hulle al op? Ja. Ek wil eintlik iets anders weet. Hoe gaan dit met die meisie wat ek gered het? En moe mamma sê sy moet nog in die bed bly, maar het gaan baie beter. So jy hoef nie bekommerd te wees nie, né? Die arme meisie. Vuurwerke. Ja, dis hoekom die hele vallei elke nag wakker word en dink daar's 'n ontploffing. Iemand skiet snags vuurwerke van 'n boot af. Jy kan vir my vra, dis die mooiste vuurwerke. Ek kon amper nie glo wat ek alles sien nie. So dan is dit die vuurwerke wat so vreeslike geraas maak. Dis nogal snaaks dat iets wat so mooi is so lelike geraas kan maak, nee. Wat vir my nog snaakser is, is dat ons die vuurwerke nog nie een keer hier van die vallei af kon sien nie. Ek verstaan dit nie. Ek verstaan dit, is omdat ons so ver van die strand af is. Is die man, ons is naby aan die strand en vuurwerke word gemaak om tot baie ver gesien te kan word. Presies, so hoekom kan ons dit dan nie hier vandaan sien nie? Dis wat ek gevra het, jou simpel idioot, dis wat ek nie kan verstaan nie. Ek wonder wie so ongeskik om ons elke nag so poets te wil bak. Dink jy dis 'n poes? Ja, wat anders? Hy ons as prins uit die slaap uit. Nee, jong, is daarom baie moeite net vir 'n poets. Vanaand is die aand wat ek saam met julle gaan. Saam waarna toe? Strand toe, waar anders? Ons gaan daai skurk wat die vuurwerke afskiet vanaand vang. Ek wil eers mooi daaroor dink, Snif Snaf, en dan met Boeboe gaan praat daaroor. Praat sommer met my daaroor. Nou goed. Ek weet nie wie die man in die boot is wat die vuurwerke afskiet nie, maar as hy dit in die nag doen, beteken dit mos hy wil om een of ander rede seker maak niemand van die vallei sien hom nie. Ja, jy's reg, dis wat ek ook dink. En as die man soveel moeite doen om nie gesien te word nie, dan moet ons hom miskien maar uitlos om Ag, nonsens, Moemin. Ek wil vanaand so toe gaan. Wil jy in die middel van die nag strand toe gaan? Ja, vannag nog. Hy my sal saam met my gaan. Miskien maak net af of ek vanmiddag kan slaap. Jy's te pabroekig om alleen te gaan. Ek is nie pabroekig nie en ek is ook nie bang nie. Hou op om sulke goed vir my te sê, my. Ekskuus om te pla, maar kan een van julle gou opgaan na die meisie toe? Doop vir my die waslap wat op haar kop is in die kom water. Sit dit weer liggies terug en maak seker Ek sal gaan, moe mamma. Dankie, ek waardeer dit. Wat sê skielik so fliks? Ek het haar lewe gered, so ek is die enigste een wat sy vertrou. Sy's 'n baie saggeaarde ou meisietjie. Maak tog net seker jy droog die waslap goed uit, hoor Snif Snaf. Wat is dit met hom? Ek het hom nog nooit so gesien nie. Hy is vandag meer getik as gewoonlik. Sy is die mooiste mooi. Help! Ja. Ooh, Moenie opstaan nie, meisie, bly lê, asseblief bly lê. Au, nou, wie is jy? Wat doen jy hier? wat? Ag nee, moenie vir my sê jy het my vergeet nie. Dink mooi, dan sal jy onthou. Ek is Snif Snaf. Ek is die een wat gister jou lewe gered het. Ek onthou niks daarvan nie. Ag nee, dan was al my moeite verniet. Jy het my vergeet binne een nag vergeet. Ekskuus, ek kan regtig niks onthou nie. Jy het nog vir my gesê jy kom kuier vir dokter Wethals en toe val jy net daar in my arms flou. Wie's dokter Wethals? Wat? Moenie vir my sê jy onthou hom ook nou ewe skielik nie. My kop is vreeslik seer. Dis seker oor jy te vinnig opgekom het. Kom, lê nog bietjie. Ek sal vir moe mamma gaan roep. Moe mamma, wie's dit? Is sy jou ma? Nee, nie my ma nie, sy's Moemin se ma en dis die moe se moe huis hierdie. Die Moe se Moe huis. Mooi naam. Sy's wakker, julle die meisies wakker? Wat? Het sy enigiets vir jou gesê? Nee, sy het nie veel gesê nie, sy het my heeltemal vergeet, weet julle. Het sy jou vergeet? Ek kan dit nie verstaan nie. Ek het haar vasgehou en haar gedra en sy het my in my oë gekyk. Is my gesig gaan so moeilik om te onthou. Nou, sis man, dis moeilik om jou gesig te vergeet. Het jy gevra wat sy naam? Maar ek het skoon daarvan vergeet. En nou is daar iets aan die gang met die meisietjie. Ja, sy het wakker geword. O, oh, dis goeie nuus. Miskien moet jy maar daar inloer. Natuurlik. Moenie opstaan nie, kind, lê nog so bietjie. Ek voel vandag baie beter. Ek dink ek is nou weer gesond. Oh, ek is bly om dit te hoor. Jy is seker moe, mamma, né? Ja, ek is, maar hoe weet jy dit? Waar kom jy daaraan? Daai ander ouetjie het net nou iets gesê van moe mamma en jy lyk vir my soos iemand wie se naam moe mamma kan wees. Snif Snaf, dis hy wat vir jou daai mooi blommetjies gepluk het. Ai, dis vriendelik van hom. Jy weet nou wie ek is, maar ek weet nog nie wie jy is nie. Ekskuus tog, my naam is Nana. Nana is 'n mooi naam, maar sê my, is jy nie honger nie? Jy het baie lank geslaap. Ja, ek dink ek is dalk bietjie honger. Wat sê jy van 'n beker lekker warm sop, Nana? O, dit klink heerlik. En sê asseblief vir hy Snif Snaf ouetjie, ek is jammer as ek lelik met hom was en dankie vir sy mooi blomme. Maar hy is glad nie kwaad vir jou nie. Hy voel maar net afgehaal dat jy hom vergeet het. Ah, ek sien. Ek is seker al die ander sal jou graag wil sien nou dat jy beter voel. Ek gaan hulle gou roep, hoor. Oh, Julle is al klaar hier. Julle mag maar ingaan. Ouma se medisyne het sy werk gedoen. Sy voel baie. Hallo. Jy lyk baie beter as net nou. Hi, my naam is Mei Mei. Ons was baie bekommerd oor jou. Ons is bly jy's gesond. Dankie, julle is almal so vriendelik en gaaf. Veral jy hoor, Snifsnaf. Ek's jammer as ek snaaks met jou was net nou toe ek wakker geword het. Jy het my lewe gered. Ag, is niks. Dit was 'n plesier. Ek red graag iemand se lewe, veral iemand so oulik soos jy. Ek is maar so 'n held. Bloos jy nie as jy so jok nie, Snifsnaf? As hoof van die gesin wil ek jou welkom heet hier. Ek is Moe Papa en dit is my seun Moemin, sy vriendin Moemei en daar op die stoel sit klein Mei Mei. Hi, ek is bly om julle te ontmoet. Ons het dokter Wetals laat kom om jou te sien, maar jy het nog geslaap. So toe is hy terug huis toe. Dokter Wetals, ek moet met dokter Wetals uitkom, so gou as moontlik asseblief. Ek moet met hom praat. Ek wil jou nie ontstel nie, meisie, maar dokter Wetals sê hy ken jou glad nie. Hy het nie die vaagste benul wie jy is nie. O, ek sien dan hom. Dan beteken dit my kerel het nie vir dokter Wetals enigiets vir my vertel nie. Jou wie? Jou kerel? Ja, my kerel en verloofde, julle sal baie van hom hou. Is jy verloof? Ja, ek is, en ek is seker my verloofde het al 'n hele paar keer hier so by dokter Wetals kom kuier. Dis vreemd. Dokter Wetals is 'n goeie vriend van my. Ons gesels omtrent elke dag. Hy het nie enigiets gesê van iemand wat die afgelope tyd vir hom kom kuier het nie. Maar ek het dan net laasweek 'n brief van my verloofde gekry waarin hy vir my sê hy is in die Moevallei. Wat se soort werk doen die jong man aan wie jy verloof is, meisie? Hy werk met my pa. My pa leer vir hom 'n ambag. Hy maak vuurwerke. Vuurwerke? Waaroor lyk julle so verbaas? Het julle hom dan tog hier iewers gesien? Ja, die kinders het laas nag 'n vreemdeling gesien wat vuurwerke oor die Moevallei afskiet van 'n bootjie op die see. Ah, dit moet hy wees. As julle vuurwerke gesien het, is dit definitief hy. Dit beteken hy is hier iewers in die vallei. Moemin, Hallo Boeboe. wat gaan aan? Waarna toe hol julle so vinnig? Kom saam met ons Boeboe. Die geheim van die vuurwerke is opgelos. Kom. Wat? Vertel my dadelik wat gaan aan. Ons het nie nou tyd om te mors nie. Kom saam, ek sal jou langs die pad vertel. Sê my ten minste waarheen gaan julle? Ons gaan na dokter Wetals se huis toe. Kom roer julle. Na dokter Wetals toe. Dis heerlik. Ek is bly jy geniet dit. Ek het ouma se beproefde resepte gebruik vir die sop en die medisyne. Julle moes doen so baie vir my, dankie. Nog 'n skeppie. Nee, dankie. Jy moet nou nog slaap sodat jy heeltemal gesond kan word. Ek is seker die kinders sal jou verloofde kry en hom hier na jou toe bring. Ek verlang al so na hom, moe, mamma. Maar ek verstaan nie, hoekom maak die ou sy vuurwerke dan in die geheim? Ek raai dis oor hy vir Nana se pa 'n verrassing wil gee. Nana se pa hou nie baie van hom nie. Hy dink haar verloofde is dom en sal nooit ordentlike vuurwerke kan maak nie. So toe kom die ou na die dok toe want hulle is familie en hy is goed met vuurwerke. Ja, nou is Nana se pa siek en daar's niemand om vir hulle vuurwerke te maak vir die midsomerfees nie. So toe kom soek Nana hom hier. Ja, want sy het probeer vuurwerke maak en sy kon dit nie regkry nie. En toe red ek gelukkig die arme ding se lewe. Dag sê postman. Wil jy nou vir my sê ek kry vandag alweer nie enige pos nie? Ja, jy kry niks. Maar is jy doodseker? Ek is. Miskien het dit onder in jou sak. Nee, hier's niks vir jou nie. Miskien sit my brief vas in 'n ander brief met kougom of so iets. Kan ek asseblief deur jou sak soek? Ek sal gou maak. Ek het jou gister toegelaat om in my sak rond te krap. Dokter, onthou jy? Ek onthou. En het jy toe miskien enigiets daarin vir jou gekry, hè? Ek het niks gekry nie. Maar miskien kry ek vandag iets. Ek gaan nou regtig moet op. Nee, hier is my sak. Soek hom deur sodat jy rus vir jou siel kan kry. Ek kan sien jy glo my nie. Maak net gou, ek is haastig. Nee, moenie ander mense se pos op die grond gooi nie. Kan ek asseblief nou my possak terugkry? Ek is al 25 jaar 'n posman en ek nog nooit een brief verloor nie. Ek weet ja, maar dis net so 'n belangrike brief hierdie. Ai, tog. O, is dit van een of ander vrou, hm? Hi, dokter Wetals. Kyk, hier's 'n brief vir jou. Is van die Botaniese Vereniging, 'n sekere saadkatalogus vir jou. My genugtig, hoekom haal jy dit nou eers uit? Ah, Ek wou net vir jou 'n les leer, dokter, want ek hou nie daarvan dat jy my nie vertrou met my werk as posman nie. Ek het dit reg gekry. Ek het dit reg gekry. Hoera! Ek het dit reg gekry. Ek het dit so waar reg gekry. Ek het dit reg gekry uiteindelik. Stadig, oppas, stadig. Net ook breek jy been of iets vandag. Dankie posman, dankie. Duisende dankies. Oh. Wat het jy reg gekry, dokter? Ek het 'n nuwe plant ontdek. Ek het 'n nuwe plant ontdek, 'n nuwe plantspesies. Die Botaniese Vereniging wens my geluk daarmee. Ek het 'n splinternuwe spesies ontdek. Nou ja, dan moet ek seker maar sê geluk daarmee, dokter. Hallo posman. Waarheen gaan julle almal? Na dokter Wethals toe. Ek hoop hy's vandag by die huis. Hy was net nou nog, maar hy was so in die wolke dat hy dalk al opgestyg het. Ek het dit reg gekry. Ek het dit uiteindelik reg gekry. Oh. Dag sê kinders. Dag. Het julle gekom om my geluk te wens? Dankie. Geluk te wens. Dis vriendelik van julle. Ek waardeer julle moeite, kinders. Oh. Dokter Wethals, weet jy miskien iets van 'n jong man wat vuurwerke maak? Wat maak? Vuurwerke. Ja, ek weet van hom, so soort van. Sy verloofde het hom hier by ons in die Moevallei kom soek. Sê asseblief vir ons waar ons hom in die hande kan kry, dokter. Die jongman se verloofde. Jy bedoel daai meisie wat gister so siek daar by julle in die bed gelê het? Ja, dokter. Sy het uiteindelik wakker geword en ons vertel wat soek sy hier. Aha, so julle het nou uitgevind. Dis eintlik vir my 'n groot verligting. Hy woon daar deur in die grot en hy werk dag en nag daar aan vuurwerke vir die midsomerfees. Nou, dan gaan baie bly wees. Die jongman het my gevra om nie vir enigiemand te vertel hy is hier in die vallei nie. Ons het gisterand van sy vuurwerke gesien en dit was fantasties. Ek is bly om te hoor. Dit beteken hy is gereed om terug te gaan huis toe. Kan ons maar afgaan grot toe en vir hom gaan sê sy verloofde het hom hier by ons kom soek? Ja, ek dink dis 'n uitstekende idee, Moomin. Hy sal bly wees om dit te hoor. Hy het sy meisie baie gemis. Regtig, gaan ons nou sommer dadelik hoor. Totsiens. Wag 'n bietjie, kinders. Sê asseblief vir hom ek het goeie nuus gekry. Die Botaniese Vereniging het my nou amptelik in 'n brief laat weet dat ek 'n nuwe orchideespesies ontdek het. Sjoe, dis wonderlik, dokter Wethals. Baie geluk, ons is trots. Baie geluk, dokter Wethals. Dankie. Dis nogal groot nuus. Ek was lanklaas so in my noppie soos vandag. Ek voel baie gelukkig en geëerd. Ek is bly. Dink julle regtig hy's hier in die grot? Ons moet dalk maar roep. Hallo, is iemand daar? Joe! Nee, wat ek dink nie hy is hier nie. Kom ons gaan in, julle. Nee? Alweer bang. Nee, ek's net nie lus om iemand wat ek gered het se verloofde te sien nie, dis al. Kom ons gaan. Hallo, is iemand hier? Joe, hallo. Hallo, is iemand hier? Hallo. Dit moet Nana se verloofde wees. Waar is sy? Vat my asseblief dadelik na toe, ek mis haar vreeslik. Sy is daar. Baie dankie. Ja. My liefling. Nou ja, moe papa, julle moet my nou asseblief verskoon. Nou so, is jy op pad ergens heen? Ja, ek wil gaan kyk of ek hier nog 'n spesies ergens kan ontdek nie. Ek wil eendag die Botaniese Vereniging se voorsitter word. Maar dan sal ek nog nuwe spesies moet ontdek. Nie so haastig nie. Ons wil graag vir jou 'n partytjie hou om jou wonderlike nuus te vier. Dankie, is vriendelik van julle. Ek het baie geleer van wat ek jou laas gesien het, Nana. Ek begin nou verstaan wat bedoel jou pa met goeie vuurwerk. My oom Dr. Wethals maak die pragtigste vuurwerk en het my alles geleer wat hy weet, al sy spesiale geheime. Hy het my geleer vuurwerk is nie net harde ontploffings en mooi klere nie. Dit moet mense se asems wegslaan. My pa gaan trots wees op jou. Ek het uiteindelik geleer hoe om goeie vuurwerke te maak en ek het gisteraand van hulle afgeskiet. Ek dink hulle was nogal baie mooi. Dit is wat die ander wat jou vuurwerke gesien het ook sê. Wat? Nana en haar verloofde wou teruggaan huis toe, maar eers wou hulle vir ou Lars 'n vuurwerkvertoning in die Moevallei hou. Dit was spesiaal ter viering van Dr. Wethals en die nuwe orchideespesie wat hy ontdek het. My liewe familie en vriende, vanaand is 'n baie besondere geleentheid vir ons almal, want ons hou hierdie partytjie ter ere van 'n baie besonderse man. Ons gewaardeerde vriend Dr. Wethals het 'n nuwe orchideespesie ontdek wat die Botaniese Vereniging of die Orchidae Wethalsis of Wethals Fleuries gaan noem. Die beroemde botanis sal nou vir ons 'n kort toespraak lewer en die nuwe orchidee wat hy ontdek het vir ons beskryf. Dokter, jy is aan die woord. Dankie vir die eer en voorreg, liewe vriende. Die nuwe orchideespesie se blom is omtrent so groot en dis nogal ongewoon ag. Dis hoe my orchidee se blom lyk. Dis presies hoe hy lyk, nes daai vuurwerke. Mama? Dr. Wethals se partytjie het tot diep, diep daardie nag aangehou. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Door in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.